Hartlike goeiemôre, baie welkom wie hierso by my bediening staan op vir Jesus. Baie dankie vir die voorreg om weer eens vandag 'n bietjie brood te kan breek en so 'n bietjie my hart te kan deel van dit wat ek ook van die Heilige Gees af ontvang het om met jou te deel. En ek wil weer eens van my kant af vandag baie dankie sê vir almal se liefde en ondersteuning en die wat belangstel so af en toe bietjie inloer. En almal se liefde en ondersteuning, dit word opreg baie waardeer. My liewe broer en suster, ek wil vandag vir jou sê, vandag se leerstelling is seker een van die mees belangrikste leerstellings wat ek al ooit in my lewe gemaak het. Want op die einde van die dag, ons sien nie altyd die groot prentjie raak, soos wat God, soos God dit sien nie. Ons kan nie die groot prentjie raak sien soos die Here dit sien nie. En die Here is in volle beheer wat hy toestaan en toelaat, en hy is die enigste ware God wat die water op die vuur kan gooi, en lewe en dood is totaal en al in sy hande. En wat ek vandag vir jou sê, ek het baie tyd spandeer wat hierdie, hoe kan ek sê, hierdie leerstelling op my hart kom lê, hoe om hierdie dinge by mekaar te bring. En ek wil vandag vir jou sê, al wat jy nodig het is tyd. Sit af jou selfone, maak spasie vir jouself en maak jou gees, jou hart oop om te ontvang. Van my kant af sal ek so gou as moontlik die woord bring wat die Here op my hart druk. Maar dit is vir my onmoontlik om 'n uur se leerstelling byvoorbeeld in 3 minute te kom aframmel. Dit gaan nie werk nie, dan kan ek dit net sowel los. Ek wil hê jy moet spasie vir jouself maak, want ek kan vandag weer sê, dit wat uit my mond uitborrel, is wat die Heilige Gees op my hart kom lê. Daar is soveel gebid, en weet net, dat die tyd wanneer jy hierdie leerstelling ontvang, dat daar so gebid is daaroor, dat ek God se seën en sy toestemming het, om dit te versprei, en uit te stuur aan die publiek hier buite. Dit kom met baie groot verantwoordelikheid, en Christendom gaan nie oor koert nie, dit gaan ook nie oor my bediening nie. My bediening staan op Jesus, stand up for Jesus, is maar net 'n klein legkaartstukkie van die grote prentjie van God se koninkryk. En daar is soveel ander bedienings in kerke en medebroers en susters wat 'n positiewe verskil, wat God op verskillende plekke gebruik om in te bou aan die grote prentjie van sy koninkryk. En ons kan maar net daar wees en die beste met die minstukke wat God vir ons gee, die beste daarmee doen en natuurlik positief wees en God verheerlik deur geloof en gehoorsaamheid. My liewe broer en suster, vandag se leerstelling se naam is, niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel aan hom gegee is nie. Dit is die leerstelling se naam. As ons kyk in God se woord in Johannes 3:27, 'n klein versie in die middel van die Bybel met 'n massiewe groot betekenis. Ek lees dit weer vir jou, spit jou oor en luister mooi wat die Heilige Gees op my hart kom druk het. Niemand besit die bevoegdheid om iets op aarde te doen as dit nie uit die hemel aan hom gegee is nie. My liewe broer en suster, en dit geld natuurlik vir jou, dit geld natuurlik vir my, en dit geld natuurlik vir Satan en sy hele bose koninkryk, selfs die engele van die hemele. Niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is. En dit is verskriklik belangrik dat hierdie woorde sal insink, om te besef en weet, maak nie saak wat rondom jou gebeur nie, maak nie saak of jy in vrede lewe nie, maak nie saak of jy in oorlogvoering is, geestelike oorlogvoering, maak nie saak of noodlot jou tref nie, maak nie saak of jy deur beproewing verdrukking gaan nie. Jy sal vandag besef as jy na hierdie leerstelling luister, dat God is in beheer van alles, goed en sleg. Jy weet, my liewe broer en suster, ons lees in die Bybel van hoe Satan byvoorbeeld na God toe gekom het en opgeëis het dat hy Moses se lewe moes geneem het. En weet jy wat, God is nie verlore, hy het altyd 'n plan B. En weet jy wat, die plan B was, daar waar Satan opgeëis het, dat die Here vir Moses moes doodmaak, het God lankal die gedagte in Moses se vrou Sipora se gedagte se denke geplaas om haar seentjie se vooruit af te sny, dit teen Moses te druk.
En dadelik was Moses onder die beskerming van die verbond. En moes Satan vlug, was hy uitoorleef, was hy oorwinne, moes hy pad vat, het die hekke groot oopgemaak. En dis hoe die Here werk, goed en sleg, alles gebeur met 'n doel en met 'n rede. En jy gaan dit besef, hierdie skrif, maak dit soos 'n koek in jou hart vas. Niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is. Die goed en sleg, God het die volle beheer van alles hier buite. En jy gaan dit vandag besef, en jy gaan besef en weet dat, as 'n sekere situasie oor jou lewe kom, is dit jou werk, veral as jy jouself 'n Christen noem, om by die basis, by die fondamente, by die kern van die probleem te kom, om te gaan sien, maar, hoekom gebeur dit met my? Of het lekker is, en of het sleg is, of het goed gaan, of het sleg, wat ook al, wat die uitdagings ook al op jou pad, jy moet weet waar kom dit vandaan. En dis hoekom dit verskriklik belangrik, die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. My liewe broer en suster, dit staan in die Bybel om die boek vol te maak nie. Jy moet weet, maak nie saak wat op jou pad kom nie. Jy moet weet, hoekom kom dit op jou pad? Waar kom dit vandaan? Verstaan my punt? En jy gaan vandag besef hoe belangrik dit is. En dan gaan jy anders te leer kyk, deur God se oë na hierdie wêreld begin kyk. En jy gaan dinge anders te, jy gaan anders te begin kyk en besluite maak. Dink voor jy praat, dink voor jy optree. Want jy gaan leer om onpartydig te staan en altyd jou antwoorde, jou leiding, hoe kan ek sê, jou antwoorde van die Here afkry. Dit is verskriklik belangrik. Kyk, as enige noodlot, beproewings of verdrukking oor jou pad kom, kan dit een van 5 dinge beteken. Luister verskriklik mooi. As daar noodlot op jou pad kom, baie van ons gaan deur noodlot wat 'n ou tref, of dit nou kanker is, en of dit moord in die familie is, of dit verkrachting is, man, self daar waar jy besteel word, en verdruk word, en ingedoen word, luister mooi wat die Here op my hart kom lê. Onthou wat ek nou gesê, niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom. So goed en sleg, God is in beheer van alles. As enige noodlot jou tref, beproewings of verdrukkings oor jou pad kom, dan kan dit een van 5 dinge wees. Luister mooi, punt nommer 1, dis God straf jou. Hy tree self teen jou op. Dis die eerste punt wat die Here op my hart kom lê. So ja, as slegte goed op jou pad kom, kan dit die Here wees wat jou straf. Dit kan hy wees wat teen jou optree. Miskien as jy weglewe van die Here af, verstaan jy, of hom verwerp het, of nie in hom glo nie, of hom gelaster het, of wat ook al. So, punt nommer 1, as lelike dinge op jou pad kom, as noodlot, of beproewings of verdrukking, moeilike dinge op jou pad kom, punt nommer 1, kan dit God wees wat self optree teen jou, hy straf jou. Punt nommer 2, wat die Here op my hart kom druk het, dit is die Satan wat jou aanval. Hy vat reg wat nie in hom behoort nie. En baie belangrik, hy is baie lief om dit te doen. Verstaan jy, Satan kom soos, hoe kan ek sê, soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brille op soek na iemand om te verslind en te verskeer. En daar's tye wat hy kom reg te vat wat nie in hom behoort nie. So, ja, met die tweede punt kan Satan jou aanval, en al het hy nie toestemming nie, kom hy kom om jou aan te val, hy wil jou tot 'n val bring. So baie belangrik, jy moet kan luister, jy moet kan sien, wat kan die redes wees, hoekom sekere dinge op jou pad kom. Punt nommer 3, jy is jou eie grootste vyand. Deur ongehoorsaamheid aan God se voorskrifte, bepalings in die Bybel, is jy self verantwoordelik vir jou eie val. God kan jou nie beskerm as jy buite sy riglyne bepalings lewe nie. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag, autoriteit optree, of wanneer jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg nie. Die Satan sal regte opeis, en God sal dit toestaan, want hy is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Jy sien, God het nie witbroodjies, hy is nie aannemer van 'n persoon nie. Net omdat jy sê jy's 'n kind van die Here, beteken glad nie God gaan jou kant kies. Jy sien, you must walk the talk. Jy kan nie compromise, swaai en draai van die woord van God nie. Jy moet kan weet waar die tekkie die teer tref. Dis waar jy moet wees, jy moet dit kan uitleef. Jy's 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. So, daar waar jy ongehoorsaam is, daar waar jy lewe of God is sy Bybel nie bestaan nie, dit is daar waar jy in disrespek teenoor God en sy Bybel optree. Dan vra Satan regte op, definitief. Dan punt nommer 4,
Jy gaan deur 'n beproewingstydperk in jou lewe wat vir 'n sekere bepaalde tyd of dae toegestaan en toegelaat word. My liewe broer en suster, dit gebeur soms dat die Here almal van ons het 'n kruis om te dra. En my kruis is swaar, ek kan nie jou kruis vir jou dra nie. Maar partykeer word daar 'n sekere tydperk in jou lewe toegestaan en toegelaat wat Satan aanvra om jou op 'n sekere manier, hoe kan ek sê, dis 'n beproewingstydperk wat toegestaan en toegelaat. Kyk wat het Job deurgegaan. As jy die boek Job lees in die Bybel, verstaan my punt, daar staan glad nie hoe lank was die tydperk of vir hoeveel dae nie, maar daai man is absoluut 'n held deur vir sy geloof. Ek bedoel, hy het op een slag al sy kinders verloor, hy het al sy rykdom, sy besittings verloor, hy het met sweer op 'n ashoop, 'n vullishoop opgeëindig en dit met 'n potskerf het hy dit afgekrap. En dit wat belangrik is, dat jy sal sien, daar's nie 'n tydperk aan verbonde wat die Here sê dit was 2 jaar of 3 jaar of 5 jaar nie. Partykeer word daar sekere beproewings en verdrukking en tydperke oor jou lewe toegestaan en toegelaat. En Satan gaan alles in sy vermoë doen om in daai tydperk jou te stop, die lewe vir jou ondraaglik te maak en jou absoluut te verwoes en te vernietig. En al wat God dan van jou verwag is om op water te stap in die geloof en jou Bybel as fondament, riglyn en kompas te gebruik en net doen wat die Here vir jou geleer het en jou wapens van lig op 'n konstante basis op te neem, om te bid en te vas en Bybel te lees en net vir God te loof, Here, en te prys in goeie en slegte tye. Dit wat belangrik is, dit kan jy ook lees in Job 2 vers 9 en 10, wat Job se vrou op 'n stadium vir Job sê, man, vervloek God en sterf. Bly jy nog vroom? Vervloek God en sterf. En hy sê, man, jy praat dus soos 'n vrou sonder verstand. As ons God in goeie tye aanbid, en jy moet ons dit nie ook in slegte tye kan doen nie. En dis my raad vandag aan jou. Daar's partykeer tye wat daar beproewings en verdrukking en moeilike tye op jou pad kom, en jy moet kan weet waar kom dit vandaan, en dan, op die einde van die dag, as jy weet waar kom dit vandaan, moet jy kan sterk staan op die waterstap in geloof, en vir God loof, Here, en prys, of dit 'n dag, 'n week, 'n maand, 'n jaar, 5 jaar, 10 jaar is, jy moet vir God kan loof, Here, en prys in goeie en slegte tye. Dan punt nommer 5, wat die Here vir my gewys het, dit is God se perfekte wil en plan vir jou lewe. Jy beplan jou pad, maar God beplan jou weë. God weet presies wanneer jy gebore sal word, en hy weet presies hoe jy sal sterwe. Al hoe dit kan verander is wanneer daar selfmoord, wanneer daar selfmoord is, wanneer jy selfmoord pleeg. Dit is nie God se perfekte wil en plan vir jou lewe nie. God gee vir almal van ons 'n vrye wil en keuse. God gaan nie besluite namens jou of namens ons maak nie. Jy kan een van 3 roetes volg. Jy sien, God gee vir almal van ons 'n vrye wil en keuse. Soos baie belangrik, punt nommer 5 is dat elkeen van ons het 'n kruis om te dra, en elkeen van ons het 'n wegspringplek en 'n plek waar ons die tydelike met die ewigheid gaan verruil. En as hierdie alles deel van God se perfekte wil en plan is vir jou lewe, moet jy dit kan aanvaar en God loof, Here, en prys in goeie en slegte tye. Maar baie belangrik, jy kan een van 3 roetes volg, want God gee vir almal van ons 'n vrye wil en keuse. Die eerste roete is God se perfekte wil, om in sy perfekte wil en weë te wandel, en dit is waar die Bybel, hoe kan ek sê, die lamp vir jou voete is, die lig vir jou pad. Dan God se toelaatbare wil. Verstaan, jy kan in God se toelaatbare wil, dit is waar die eie ek ook maar sterk wil en weë. Jy wil noord gaan en God wil hê jy moet oos gaan, maar jy weet sekere tye, dan is daar maar tye wat jou vlees oorvat, en waar jou eie ek begin van die besluite maak. Jy's lief vir die Here, ja, maar jy maak jou eie keuses en besluite, en sekere goed word soms toegestaan en toegelaat. So dit wanneer jy begin in God se toelaatbare wil beweeg, en nie meer sy perfekte wil vir jou lewe nie. Verstaan my punt? En dan die derde roete wat jy kan volg is natuurlik wanneer jy na die woestynwêreld toe gaan. Verstaan jy, hoe kan ek vir jou sê, dis nie 'n lekker plek om te wees nie. Dit is wanneer jy nou maar grondpad hardloop in jou lewe en heeltemal in die bose en die ketting van Satan vasgevang is, 'n lewe of God se Bybel en God nie bestaan nie. En dis nie 'n lekker plek om te wees as jy deur daai moeilike woestynwêreld daai pad moet stap nie. Dit is nie 'n lekker plek om te wees nie. Nou, kom ons kyk, kom ek gee vandag vir julle 'n voorbeeld in die Bybel. Daarso het God nou vir ons 5 redes gegee hoekom beproewings en verdrukking, self noodlot op jou pad kan kom, en dit bly jou plig. Jy gaan nie weet wat is die waarheid, jy gaan nie weet waar kom hierdie goed vandaan,
as jy nie met die Here in jou gees en jou hart kan praat nie. Verstaan my punt, baie mense aanvaar net sekere dinge as dit oor jou pad kom, as daar plaasmoorde is, of daar's 'n verkrachting, of 'n kind wat afsterf, of 'n bankrotskap in 'n besigheid, of jou huis word besteel en ingebreek en alles word weggedra, of selfs hier waar 'n volk en 'n nasie onder verdrukking gaan, daar's 'n doel en 'n rede vir alles, en jy gaan nie weet wat is die antwoord, hoekom is dit op ons paaie, as jy nie met die Here kan praat. Jy moet dit kan toets, maak nie saak wat jy dink en hoe jy voel in jou hart, jy moet altyd dit kan staaf en bevestig met die stem van die Heilige Gees in jou gees en jou hart. En as jou stem stil is, natuurlik met die een liggaam van Christus, maar die Bybel is altyd jou fondament, riglyne en kompas. So dit is baie belangrik, jy kan sien vandag, ek het vir jou 5 punte gegee, waar beproewings en verdrukking vandaan kan kom, waar noodlot vandaan kan kom, en weer eens daai skrif waar hy sê, niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie uit die hemel aan hom of haar gegee is nie. Verstaan my punt, goed en sleg, God het altyd die laaste sê, en dis hoekom wat altyd belangrik is, om terug te gaan na die basics toe, terug te gaan op jou knie, stil te raak by die Here, en by die Here te hoor, Here, dit het op my pad gekom, Here, dit is wat met my gebeur het, Here, hoekom het dit op my pad gekom? Wat is die rede daarvoor? En jy gaan jou antwoord by die Here kry, net deur die stem van die Heilige Gees. Dis kritiek en baie, baie belangrik. Nou, die Here gee vir my 'n voorbeeld, verstaan my punt, 'n voorbeeld wat op my hart gelê word om met julle te deel. Baie, baie sterk het die Here dit op my hart kom lê. Kom ons kyk na 'n voorbeeld, soos byvoorbeeld siektes. Baie van julle, waar kom siektes vandaan? Hoekom is siektes deel van ons lewens? Hoekom sterf soveel mense daaraan? God gee vandag vir my, vir jou 5 redes, hoekom siektes oor ons pad kan kom. Luister baie mooi, spit jou ore, luister baie mooi, drink daai koppie koffie of 'n glas water en glasie koeldrank of tee, en luister wat die Here op my hart kom het. Ek is maar nie die boodskap, die instrument van dit wat die Here op my hart kom het, en dis nodig. God praat juist deur my, sodat jy dit kan weet, dat jy kan groei en kan leer in jou geloof, in jou Christenskap, en nie altyd melk drink in jou geloof, maar vleis eet in jou geloof, dat jy verstaan waar kom al hierdie dinge vandaan. Een voorbeeld wat die Here nou vir jou gee, is byvoorbeeld oor siektes. Alright, waar kom siektes vandaan? Hoekom is dit deel van ons lewens? Hoekom sterf soveel mense daaraan? En God gee vandag vir jou 5 redes, hoekom siektes op ons pad kom. Kom ons kyk na die eerste rede wat God vir jou gee. God bring siektes oor ons pad, om ons tot inkeer te bring, volgens die woord. Die skrif wat die Here daar vir my gee, en ek gaan dit vir jou lees, is Job 33, vers 19 tot 30. Of hy spreek die mens aan met ernstige siekte, met pyn wat aan sy liggaam knaag, dit klink amper soos kanker, sodat alle kos hom walg, selfs die lekkerste ete. Die vleis aan sy liggaam is so weggevreet, dat jy dit nie meer kan sien nie. Jy sien nou net been, is dit nie hoe mense opeindig, wat op hoë vlakke van kanker, daai pad gestap het nie. Hy is op pad na sy graf toe, na die toe wat klaar dood is. As daar dan 'n engel by hom sou wees, een uit duisende, wat vir hom pleit en vir hom sê wat sy plig is, wat hom jammer kry en sê, red hom, dat hy nie sterf nie, ek het 'n losprys vir hom, dan sal sy liggaam weer jonk word soos in die dae van sy jeug. Hy sal tot God bid, God sal sy gebed verhoor, hom met vreugde laat bid, hom 'n mens maak wat weer reg leef voor God. Dan getuig hy voor die mense, ek het gesondig, my nie gesteer aan wat reg is nie, en tog het God my nie gestraf soos ek verdien nie. Hy het my gered, ek het nie gesterf nie, nou lewe ek weer. Dit alles doen God met die mens, selfs meer as een keer. So keer God die mens weg van die graf af, en laat hy hom weer lewe. So partykeer kom lelike siektes op jou pad. Jy weet, Psalms 91:3 sê die Here, hy sal nie toelaat dat ernstige sterflike siektes oor jou pad kom nie. En as dit op jou pad kom, is daar 'n doel en 'n rede. In hierdie geval, punt nommer 1, kom dit juis op jou pad om jou tot inkeer te bring, jou terug te roep na die Here toe, sodat jy 'n handbreek in jou lewe kan laat
optrek en alles wat staan rondom jou tot inkeer kom. Soek allereers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Dis God se manier wat hy ook praat, is wanneer hierdie tipe sonde, wanneer hierdie tipe siektes oor jou pad kom. Dis nie lekker om dit deur te maak nie, maar op so 'n manier wil God jou op jou knie dwing, dat jy terugbeweeg na hom toe, dat jy selfondersoek toe gaan, dat jy tekenbord toe gaan en gaan soek, hoekom kom dit op jou pad, verskriklik belangrik. So ja, hier is die eerste rede hoekom siektes op jou pad kom. God doen dit om jou tot inkeer te bring, om jou terug te roep op die vlakke waar hy met jou kan werk, waar hy jou kan gebruik, en wat jy God kan verheerlik deur jou geloof en gehoorsaamheid. Dan gaan ons na punt nommer 2 toe. Deur sondes in jou lewe, of dit nou jou eie is of jou bloedlyne, sondes in jou lewe, kla Satan ons aan in die troonkamer vir ongehoorsaamheid en eis hy regte oor ons lewens op volgens die woord in die boek Job. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê, omdat jy in sondes lewe, omdat jy volhard in sondes, eis Satan die hele tyd regte op in God se troonkamer, en daar kan sondes in jou lewe op, of dit deur jouself is of deur jou bloedlyne kom. Dis wat Satan doen, hy eis regte op, en op die einde van die dag verwys ons na die skrif in die boek Job, wat Satan in die troonkamer en regte opeis om jou aan te val. Alright, so baie belangrik, punt nommer 2 gaan oor, daar sondes in jou lewe, jy lewe in sondes, jy volhard in sondes, en ja, daar's deur in jou lewe op, of dit nou deur jouself of jou bloedlyne kom, verstaan my punt, sondes van die bloedlyne, of deur die bloedlyne kom, of jou eie sondes, veroorsaak dat Satan regte in jou lewe het, en hy eis regte op daarbo in die troonkamer, en ja, op die einde van die dag sal God dit toestaan en toelaat, en hy is 'n regverdige God, 'n regverdige regter, maar dit wat hy doen, hy stap in die troonkamer en hy eis allerhande regte daarbo aan, en God sal dit natuurlik toestaan en toelaat, en ons leer dit in die boek, in die woord van God, in die boek Job. Daar staan geskrywe, God gee vir my 2 skrifte om met julle te deel, Job 1 vers 6 tot 12. Op 'n dag het die hemelwesens voor die Here kom staan, en die Satan was ook onder hulle. Toe vra die Here vir hom, waar kom jy vandaan? En die Satan antwoord die Here, ek het die wêreld deurkruis. Die Here vra toe vir Satan, en my dienaar Job, het jy hom raak gesien? Sy gelyke kry jy nie op aarde nie, hy is vroom en opreg. Hy dien my en vermy die kwaad. Toe antwoord Satan die Here, dit is nie sonder rede dat Job u dien nie. U beskerm hom dan, en sy huis en al sy goed. U maak alles wat hy doen voorspoedig. Sien hoe werk Satan? Selfs sy vee teel vinnig aan. Maar raak nou net aan sy besittings en kyk of hy u nie in u gesig vervloek nie. Toe sê die Here vir Satan, alles wat hy het, gee ek in jou mag oor. Net aan homself mag jy nie raak nie. Die Satan het daarna van die Here af weggegaan. Jy sien hoe werk Satan, verstaan my punt, partykeer as dit begin taaf gaan, dit wanneer mense, is nie 'n kuns om die Here te aanbid en dien, terwyl jy alles van die beste het, jou bankrekening is vol nul, en jy ry die beste kar, jy het alles wat jou lewens begeer, jy het die roof van die lewe in, dis nie 'n kuns om God op daai vlakke te aanbid en dien, laat al daai goed nou van jou weggeneem word, of gaan bietjie deur baie swaar beproose verdrukking, dit is daar waar die kaf van die koring skei word, vertel, dit waar die plaat warm word, is nie altyd 'n lekker plek om te wees nie. Ek was ook daar, ek weet waarvan ek praat. Nog 'n skrif wat die Here vir jou gee. Job 2 vers 1 tot 7. Hierdie gaan alles oor die genade troon. Hebreërs 4 vers 16, die genade troon. Nou kan jy sien hoe Satan werk, hoe hy regte op hy, want sy doel, sy plan op aarde is om jou tot 'n val te bring, om jou ewige saligheid te kom wegsteel. Sy siel, hy wil jou siel in die hel hê saam met hom. Dis waaroor alles gaan. Maar kom ons lees hierdie volgende skrif wat die Here gee, Job 2 vers 1 tot 7. Toe die hemelwesens weer op 'n dag voor die Here kom staan, het die Satan ook tussen hulle voor die Here kom staan. Toe vra die Here vir hom, waar kom jy vandaan? En die Satan antwoord die Here, ek het die wêreld deurkruis. Die Here vra toe vir Satan, en my dienaar Job, het jy hom nou gesien? Sy gelyke kry jy nie op aarde nie. Hy is vroom en opreg, hy dien my en vermy die kwaad. Hy het vroom gebly, al het jy my daartoe gebring om hom sonder rede te reëneer. Die Satan sê toe vir die Here, dit bewys nog niks. 'n Man sal mos alles gee wat hy het, as hy net kan bly lewe.
Maar raak nou net aan sy liggaam en kyk of hy u dan nie in u gesig vervloek nie. Sal maar hoe Satan werk. Toe sê die Here vir Satan, goed, hy is in jou mag, net sy lewe mag jy nie neem nie. Die Satan het van die Here al weggegaan en vir Job met pynlike swere getref, van sy kop tot sy tone. Jy sien hoe werk het in die troonkamer. Partykeer slegte goed gebeur soms met goeie mense. En dit wat Satan doen, sy plan is nie om te worry oor jou mooi BMW wat jy ry of jou 4 verdiep in huis en hoeveel geld in die bank. Vir hom gaan alles oor jou siel. Verstaan jy, hy gaan klaar hel toe hy in sy bose magte. Hy wil jou saam met hom neem. En dat ek vir jou sê, die wêreld is nie 'n speelplek nie. En gewoonlik as al hierdie noodlot en beproewings en verdrukking oor jou pad kom, dan begin jou voete gly en begin die plaas vir jou warm word. Dit is nie 'n lekker plek om te wees nie. Dis daar waar jy in die storms is en die meeste van ons deur die vuur gaan en die verskil tussen ons en goddelose bose sondaars is daar waar ons almal deur die vuur gaan, is Jesus Christus saam met ons en hy hou ons hand vas. So ja, dis punt nommer 2 waar sondes vandaan kom is deur of waar siektes vandaan kom, is sondes in jou lewe, of dit nou deur jouself of jou bloedlyne kom, en hoe Satan regte opeis om jou natuurlik aan te val, om jou te verwoes en te vernietig. Dan punt nommer 3, luister mooi, soms is siektes, gebreke en kwale daar, sodat die wonderwerke wat God doen, gesien kan word, volgens die woord in die boek Johannes. So baie kere, dis hoekom ons baie keer bid in kerke, by hospitale, waar die Here nog steeds wonderwerke en tekens doen. Hy's gister, vandag, môre altyd dieselfde. Daar's baie gevalle wat jy bid, wat God is nog steeds die God wat, hoe kan ek sê, blindes laat sien en dowes laat hoor en verlammes laat opstaan en dooie mense wakker maak. Dis nog steeds dieselfde God wat die Bybel, wat die woord vir ons oopbreek en die krag en die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Hy doen nog steeds wonderwerke en tekens. En dit wat hierdie nommer 3, die rede nommer 3 vir ons gee, wat die Here sê, soms is siektes, gebreke en kwale daar, sodat die wonderwerke wat God doen, gesien kan word, volgens die woord in die boek Johannes, en ek gaan daai skrif nou vir jou lees, daar staan geskrywe, luister mooi, Johannes 9 vers 1 tot 3, en dan ook vers 6 en 7, luister mooi wat die Here hier vir julle gee. Terwyl Jesus wegstap, sien hy 'n man wat van sy geboorte af blind was, sien dit in jou geestesoog. Sy disippels vra hom toe, Rabbi, leermeester, deur wie se sonde is dit dat hierdie man blind geword is? Is dit deur sy eie of deur sy ouers se? Is dit sy eie sonde of kom dit deur die bloedlyne? En Jesus antwoord hom, dit is nie deur sy eie sonde nie en ook nie deur sy ouers se nie, maar hy is blind sodat die werke wat God doen in hom gesien kan word. Nadat hy dit gesê het, spoeg hy op die grond en maak met die spoeg 'n bietjie klei aan. Toe smeer hy die klei in die man se oë en sê vir hom, gaan was jou in die Siloambad. Siloambad beteken die een wat gestuur is. Hy het gegaan en hom gewas en toe hy terugkom, kon hy sien. Die Here doen nog steeds wonderwerke en tekens. Hy is nog steeds gister, vandag, môre altyd dieselfde. Op die manier word God in die hemel en op aarde verheerlik. Hy doen nog steeds wonderwerke. Dis hoekom ons bid met geloof. En weet, alles gaan nie net alles oor sondeblyse bevry. Daar's baie keer voorbeelde soos hierdie, wat sekere dinge op mense se pad kom. Party is blind, party is doof, party is verlam, party is gebreklik. Party is baie siek soos kankers, en daar waar ons bid, verstaan, vertrou ons die Here vir bonatuurlike krag en intree. My liewe broer en suster, ek het dit so baie in my lewe gesien. So ja, punt nommer 3 is dat siektes is partykeer daar sodat die Here verheerlik kan word. Dan punt nommer 4, luister baie mooi. Deur die ongepaste gebruik van nagmaal kan die oordeel van God oor ons kom, volgens die woord in die boek van 1 Korintiërs. Ek wil dit weer lees, luister mooi. Deur die ongepaste gebruik van nagmaal kan die oordeel van God oor ons kom, volgens die woord in die boek van 1 Korintiërs. Daar staan geskrywe, ek lees dit vir jou, luister mooi. 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 31. Elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet, of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en die bloed van die Here.
Maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink. Want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder julle en sterf daar baie van julle. As ons onsself vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. Maar nou word ons deur die Here geoordeel en getuig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. Hart en duidelik, my liewe broer en suster, ons moet altyd ons harte reg ondersoek voordat ons nagmaal gebruik. Jy kan nie met haat nagmaal gebruik en brood eet en verantwoordelik is vir moord en verkrachting en diefstal en haat en aborsie en you name it, nagmaal gebruik, of soos in baie gevalle in kerke wat mense in homoseksualiteit vasgevang is, dan gebruik hulle nagmaal, dan stap uit, dan gaan hulle verder aan met hulle homoseksualiteit of met hulle voorhuwelikse seks wat hulle saam bly en nie getroud is nie. My liewe broer en suster, hulle maak 'n absolute bespotting van dit wat Jesus Christus aan die kruis vir ons kom doen, die genade van God, 'n absolute bespotting van dit wat Jesus vir ons gaan doen het. So baie belangrik. Punt nommer 4 is die ongepaste gebruik van nagmaal, kan jy ook die oordeel van God oor jou bring. As dit God wat self optree teen jou. Dan punt nommer 5, hierdie is 'n verskriklike belangrike punt. My liewe broer en suster, elke dag van ons lewe moet ons bereid wees om te sterf vir die koninkryk van God. Slegte goed gebeur soms met goeie mense. En punt nommer 5 is vir my iets spesiaals. Luister baie mooi. As 'n 100% heilige offer vir God moet ons, net soos Jesus, ook bereid wees om ons lewens af te lê tot voordeel van God en sy koninkryk, indien ons hemelse Vader dit ooit van ons sal verwag. Volgens die woord Matteus 10 vers 38 en 39 en 1 Johannes 3 vers 16. Ons moet bereid wees om te sterf vir God, vir ons medebroers en susters in die Here Jesus Christus en vir Jesus Christus se koninkryk. Slegte dinge gebeur soms met goeie mense, soos byvoorbeeld Johannes die Doper. Kyk wat het met hom gebeur, sy kop is afgekap, het hy dit verdien? Nee, daar's Jesus, hy is gekruisig. Hoekom? Dat hy die waarheid gepraat het, deur sy eie mense, het hy dit verdien? Nee. Stefanus is gestenig, verstaan my punt, het hy dit verdien? Nee. Selfde met Jakobus, hy is met die swaard doodgemaak, het hy dit verdien? Nee. En dis nou al vandag weer sê, ek het eendag 'n vroukie gehad, net so vinnig om dit in te bring in die, sy doen dieselfde werk wat ek doen, sonneblys en bevryding, en sy kom op my pad, jy weet, ek praat met haar, en met haar familie uit die hospitaal uit, en sy het baie sleg kanker gehad, en 'n baie sterke geloof, passievol vir God, en die Here geloof, eer en prys, goeie en slegte tye, en daai vrou kom op my pad, en ek gaan op my knie, ek vra vir die Here, hoekom lê daai vrou daar? Sy's my suster in die Here Jesus Christus, is daar deure van sondes in haar lewe oop, of weet ek, Satan kom reg en autoriteit vat wat teen hom behoort het sy 'n fout gemaak, wat is die rede hoekom sy daai kruis dra, hoekom sy deur daai moeilike tyd gaan, en die Here sê vir my, want daar's geen rede daarvoor nie, dit wat sy deurmaak, die kruis wat sy dra, word ek in die hemel verheerlik. En dit was maar soos 'n opoffering, soos Jesus aan die kruis, was sy daar, en weet jy wat, nee, sy het, ek wil vir jou sê, loshande op water gestap, en ja, daai vrou mens het sterk gestaan en geloof tot op die einde, toe God geloof, eer en prys, en daai kruis van haar gedra, en 'n absolute fantastiese voorbeeld vir haar kinders, en selfs vir haar man ook gewees, en sy was 'n absolute eyster, 'n groot kanon in die geloof, een van die hoogste bome wat die meeste wind vang, maar sy het dit nie verdien nie, verstaan my punt, daar was die rede, sy het 'n mooi heilige lewe, baie naby aan die Here, sy het 'n fantastiese werk gedoen, maar sy het 'n kruis gehad om te dra, niemand kon daai kruis dra, sy het God verheerlik, en tot op die einde toe was sy getrou gehoorsaam, en 'n massiewe groot verskil in die geestesriem kom maak, ook in die gees en die harte van soveel mense, want hierdie lewe soos ons vandag sien, dis nie tydelik, dis nie vir ewig, is wat hierna gebeur. Wat belangrik is vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons se wins. Ons oë is op die onsigbare gerig,
Nie die sigbare, want die sigbare is nie tydelik, maar die onsigbare is vir ewig. En daai meisje het vir haar 'n skatkis in die hemel bymekaar gemaak. Dit gaan vir my absolute eer en voorreg wees om eendag weer met haar op baie te kruis. En ons gaan lang kuier gesels hier rondom dit wat sy gaan doen. Dit is min mense wat dit verstaan. En dit is hoekom dit is punt nommer 5. Nou kan jy sien waar kom siektes vandaan. En weer eens het jy die stem van die Heilige Gees nodig. Jy het die een liggaam van Christus nodig om te besef en weet dit wat jy deurmaak. Waar kom dit vandaan? Daar's 'n doel en 'n rede. So kom die Here sê, niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Verstaan, goed en sleg. God het die laaste sê, selfs Satan ook. Hy kan absoluut niks aan jou, geen wapens wat jy gesmee word, geen haar van jou kop afval, so die wil van ons hemelse Vader. God het altyd die laaste sê, goed en sleg. En dis hoekom dit belangrik is om die Here deel te maak. Daai ou klein skriffietjie in die middel van die Bybel met sulke massiewe groot betekenis is vir my 'n fantastiese skrif, vir my 'n voorreg om vandag hierdie brood op die tafel te sit. Jy weet my liewe broer en suster, baie mense hier buite hou daarvan om te spot. Hulle hou daarvan om van ons God en van ons geloof 'n bespotting te maak. Veral as dit gaan oor die noodlot wat baie Christene tref, of wanneer een of ander geestelike leier met dwaasheid praat en optree, of wanneer daar foute gemaak word. Ewe arrogant sal hulle ons uittart en vra hoekom God toelaat dat klein babatjies verkragt word. Hoekom Christene gelowiges vermoor, verkragt en besteel word. Waar is julle God? Kruip hy dalk weg? Of is hy te dun en te min om op te tree teen al die ongeregtigheid? Maar jy sien, die Here tree altyd op met wysheid. En ons kan net bid, Here vergewe daai mense wat hulle weet nie wat hulle doen nie, omdat hulle praat van goed wat hulle nie verstaan nie, omdat hulle die geestelike aspekte hier buite nie verstaan nie. Op die einde van die dag, God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter, en hy sal nie jou kant kies het omdat jy sê jy's 'n Christen nie. You must walk the talk. Jy kan nie compromise swine draai. Jy moet onder God se beskermingsvlerk beweeg en jy moet respek vir die Bybel hê. My liewe broer en suster, ek kan dit nie vandag genoeg vir jou sê nie. Jy moet respek vir die Bybel hê. Die wêreld, God sê nee, die wêreld sê jy mag maar, en jy wil onder God se gesag, autoriteit, wil jy knie buig. Verstaan my punt, jy wil nie in opstand en rebellie teen die allerheilige God kom nie. Dis hoekom Satan en 'n derde van sy engele is waar hulle is. Hulle wou nie onder God se gesag knie buig, hulle het opstandig en hoogmoedig geraak teenoor God, en Vader het vir Satan en 'n derde van die engele uit die hemel uit gewerp. Verstaan my punt, by God is jy warm of koud, as jy lou is, gaan God jou in elk geval uit sy mond uitspoeg. Dis hoekom dit belangrik is om naby aan die Here te lewe, jou lewe reg te maak, terwyl jy daai geleentheid in kans het. Jy sien my liewe broer, suster, mense wat so praat, dis die woorde van dwaase, mense wat nie benul het waarvan hulle praat, hulle verstaan nie die geestesrealm, en weet jy wat, dis nie vir God lekker om te sien hoe word 'n babatjie verkragt, of hoe word 'n man of 'n vrou op 'n plaas vermoor, of in 'n dorp, of op die Kaapse vlaktes. Dis nie vir God lekker om dit te sien nie. Maar een ding van ons Vader, hy is nie partydig nie, hy het nie witbroodjies, hy is nie aannemer van 'n persoon nie, maar hy is ook 'n regverdige God, 'n regverdige regter. En as daar deure in jou lewe oop is, omdat jy in sondes volhard lewe of God in sy Bybel nie bestaan nie, en sulke noodlot en goeters kom op jou pad, kan jy nie vir God kwaad wees, jy kan net kwaad wees vir jouself. En selfs met 'n klein babatjie, onthou kinders val onder die saligheid van die ouers tot hulle 18 jaar oud is. En dan moet ons kyk, in so 'n geval, waar is die geestelike regte van Satan? Is dit by die ouers, of is dit geestelike regte wat deur die bloedlyne kom? Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Maar kom ons gaan aan, ek gaan nie te lank op hierdie hoe kan ek sê, op hierdie woorde hamer nie. Ons lees in die boek Romeine, dat God ten volle beheer is. Luister mooi, dis die Here gee dit vir my. Ons lees in die boek Romeine dat God ten volle beheer is van alles goed en sleg. Daar staan geskrywe, en die skrif wat die Here op my hart kom druk, het is Romeine 9 vers 11 tot 18. Jy kan eintlik nog 'n bietjie teruggaan na vers 9 en 10 toe, maar ek lees om sommer van vers 11 tot 18. Toe haar kinders nog nie gebore was nie, en ook nog niks goeds of kwaads gedoen het nie, toe is al vir haar gesê, die oudste sal die jongste dien. Daar staan ook geskrywe, vir Jakob het ek lief gehad, maar vir Esau het ek gehaat. Die besluit van God is gegrond op uitverkiesing. Dit hang dus nie af van wat 'n mens doen nie, maar van hom wat jou roep.
Wat moet ons hieruit aflei? Dat God onregverdig is, beslis nie. Vir Moses het hy gesê, ek sal barmhartig wees oor wie ek barmhartig wil wees. En ek sal my ontferm oor wie ek my wil ontferm. Dit hang dus nie af van 'n mens se wil of strewe nie, maar van God wat barmhartig is. In die skrif sê God immer vir die Farao, juis hiervoor het ek jou teen my, wat in hoofletter in opstand laat kom. Hoor mooi, in die skrif sê God immer vir die Farao, juis hiervoor het ek jou teen my in opstand laat kom, dat ek in jou my krag kan toon, en dat my naam oor die hele aarde verkondig kan word. Dit is dus inderdaad so, dat God hom ontferm oor wie hy wil, en dat hy verhard vir wie hy wil. Jy sien my liewe broer en suster, as ons na die Farao kyk, een voorbeeld wat die Bybel ook vir ons sê, Farao het nie in God geglo nie, hy het ook nie Jesus Christus aanbid en dien nie, maar nog steeds het God met hom kat en muis gespeel, nog steeds het God sy hart verhard en sy hart versag, en op die einde van die dag het God sy kinders uit Egipte uitgetrek, sonder om 'n wapen op te tel. Jy sien, goed en sleg, God is in volle beheer wat hy toestaan en toelaat. Verstaan my punt? En as ons kyk na nog 'n voorbeeld vir Hizkia, jy sien, God het Hizkia se vyand in sy mag oorgegee, sonder dat Hizkia 'n wapen opgetel het. Om die waarheid te sê, het God 'n engel van die dood onder die magte van Assirië ingestuur, en hy het 185.000 man doodgemaak, sonder dat Hizkia 'n wapen opgetel het. En dieselfde met Josafat in 2 Kronieke 20, wat God Josafat se vyand in sy mag oorgegee, sonder dat Josafat 'n wapen opgetel het. En dit is hoe God werk. Jy sien, goed en sleg, God het altyd die laaste sê. En ons sien nie altyd die groot prentjie raak, maar met alles het God 'n doel en 'n rede, en hy word op die einde van die dag verheerlik, en dis al wat saak maak. Jy sien, op die einde van die dag, ons proklameer skrifte soos Eksodus 14 vers 13 en 14 oor ons lewens uit, oor ons land, oor ons dorp, oor ons familie, oor ons gesin. Eksodus 14 vers 13 en 14, wat die woord sê, moenie bang wees nie, staan vas, kyk hoe die Here julle vandag gaan red, want soos julle die Egiptenaars, die vyand nou daar sien, sal julle hulle nooit weer sien nie, bly julle maar kalm, die Here sal vir julle veg. Jy sien, as jy 'n opregte kind van die Here is, verwag God nie van jou om 'n stok uit te haal en gewere en kanonne en bomme en mense te vermoor. Jy staan terug en jy gee die oordeel, straf en vergelding vir die Here, en jy proklameer hierdie tipe skrifte oor jou lewe uit, wat jy terug staan en weet, die voorbeelde in die Bybel is daar, wat God self optree teen die vyand. Jy hoef nie reg in eie hande te neem nie. Die oordeel, straf en vergelding kom jou nie toe nie. God het niemand van ons as regters oor 'n ander een aangestel nie. Jy gaan in elk geval nie mense wen vir die koninkryk van God, terwyl jy vermoor en doodskiet en doodblaas en hulle verwoes en vernietig, hulle vrou en hulle kinders, hulle lewens verwoes. Jy gaan nie mense red vir die koninkryk van God as jy so aangaan nie. Nog 'n skrif wat ons proklameer is 2 Kronieke 32 vers 7 en 8. Wees sterk, wees dapper, moenie bang wees, jy moenie skrik vir die koning van Assirië, die vyand, en die menigte by hom nie. By ons is meer as by hom. By hom is menslike mag. By ons is die Here ons God wat ons sal help en ons oorlog sal veg. Jy sien, hier praat hy van die vlees, die menslike mag. Maar aan ons kant is die Here ons God wat veg vir ons. Dis gees. Verstaan my punt? So partykeer kyk jy deur vleeslike oë en sien hierdie menigte, hierdie miljoene wat voor jou staan. Maar jy vergeet om in gees te kan kyk, die triljoene van God se engele wat om jou staan, wat vir jou veg en intree. En dis hoekom Satan hou daarvan as ons reg in eie hande wil neem, net ons eie koppe wil gebruik en nie vir die Here deel maak van ons besluite nie. Nog 'n skrif wat ons baie lief is om te proklameer oor die kinders van God se koninkryk, oor onsself, is Romeine 8 vers 28. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat vir hom lief is en die wat volgens sy besluit geroep is. Definitief. Dit is baie duidelik, goed en sleg, God het altyd die laaste sê, en ons lees ook in voorbeelde in God se Bybel, hoe, jy weet, hierdie is vir my verskriklike belangrike skrifte, my liewe broer en suster, luister vir my, ek weet ek praat lank, ek probeer dit so kort as moontlik maak, maar ons lees, luister wat doen God hierso, luister wat die Here hier doen.
Ons lees in God se Bybel van voorbeelde in God se Bybel, hoe God homself, daarbo op die troon, wat God self, bose geeste oor gesalfdes, soos Saul en Paulus toegelaat het. Jy sien die Here laat sekere goed toe, hy is in beheer van goed en sleg. En hy bring hierdie skrifte in, sodat jy kan sien aan die ander kant, partykeer gaan dit sleg met jou, partykeer gaan dit goed met jou, partykeer gaan dit dinge nie lekker in die land nie, partykeer gaan dinge goed in 'n land. Selfs in die wêreld, as jy kyk na die politieke klimaat, vir alles is daar 'n doel en 'n rede, maar jou God, die God van Abraham, Isak en Jakob, die drie God, Vader, Seun en Heilige Gees, hy is in beheer van alles, goed en sleg. Baie, baie belangrik. Dis hoekom jy altyd eers moet stil raak en hoor, as daar beproewes, verdrukking en aanvalle en tydperke en nood tot jou tref, hoe kom dit gebeur? Waar kom dit vandaan? Hoekom laat die Here dit toe? Verstaan my punt? En as jy klaar daai antwoord het, kan jy jou kruis optel en loop, en jy kan God loof, eer en prys in goeie en slegte tye. Maar as daar deure in jou lewe oop is, wil jy teruggaan na die tekenbord, jy wil bekeer, jy wil terugdraai as jy God teleurgestel het. Kom ons gaan, kyk hierdie skrifte wat die Here gee. Ons lees in God se Bybel van voorbeelde, hoe God self bose geeste oor gesalfdes, soos Saul en Paulus toegelaat het. Net twee voorbeelde wat die Here gee. Die eerste voorbeeld is 1 Samuel 16, vers 14 tot 17. Maar die Gees van die Here, dis die Heilige Gees, het van Saul gewyk. So hy het weggegaan van Saul af. En 'n bose gees wat deur die Here gestuur is, het hom voortdurend ontstel. Die amptenare van Saul het vir hom gesê, u word ontstel deur 'n boosaardige gees, wat deur God gestuur is. So hulle het geweet waar kom dit vandaan. Die koning moet maar net praat, dan soek ons iemand wat die lier kan speel. As die boosaardige gees u pla, dan kan die man speel en u sal beter voel. Saul sê toe vir sy amptenare, kyk maar vir my uit na 'n man wat goed kan speel en bring hom na my toe. My liewe broer en suster, dit moet allemaal 'n verskriklike gevoel wees, as jy weet die Heilige Gees het jou verlaat, en nou die Here, die Vader in die hemel, 'n bose gees na jou toe gestuur, wat jou tuister, wat jou pla, wat die lewe vir jou ontstel en ondraaglik maak. Skiet tog, ek wil dit my trui trek, ek kry baie warm hier waar ek sit. Dan gee die Here nog 'n skrif vir julle, en dit is 2 Korintiërs 12, vers 7 tot 10. Ek lees dit vir julle. Daarom, sodat ek, dis Paulus, hy is tot in die 3de hemel opgeruk. Daarom, sodat ek nie hoogmoedig sou wees nie, is daar vir my 'n doring in die vlees gegee. Alright, so hy het geweet, jy het 'n doring in die vlees, 'n boodskapper van Satan, om my met die vuiste te slaan. 3 maal, so Paulus het 3 maal tot die Here gebid, dat dit van my af, dat dit van hom af weggeneem moet word. Sy antwoord, die Here se antwoord was aan hom, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist ten volle werking, tot volle werking, wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liewer oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor die swakhede, die beledigings, die ontberings, vervolging en moeilikhede, terwille van Christus. Want as ek swak is ek sterk. Baie belangrik, weer eens, wie daai bose gees toegestaan en toegelaat oor Paulus se lewe? God homself. En ja, daar was gebid, en dit was nooit weggeneem nie. En dit is duidelik dat Paulus ook maar met die vuiste bygestaan, en dit was alles daar om hom nederig en sagmoedig te hou. Maar ek kan myself indink, dit was nie iets makliks om deur te maak, en met alle respek gesê. Ons lees ook in God se woord telke male, as jy in die Bybel deurwerk, die Ou Testament, is daar telke male voorbeelde wat ons lees, hoe God die volk Israel en baie ander volke en nasies op hulle knie gebring het, deur hongersnood, oorlog, verdrukking en pes. My liewe broer, suster, die hele Bybel is daarvoor, wat God baie keer Israel gebruik het, om soveel volke en nasies van die aardbol te vee. En dan was daar weer tye wat God sekere ander volke, heidene nasies gebruik het om Israel ore aan te sit en hulle in ballingskap weg te voer, en omdat hulle gestraf is, hulle is in ballingskap, hulle dit alles oor hulle self gebring, omdat hulle God nie getrou gehoorsaam het nie. En die Bybel is vol daarvan.
En dit wys jou net goed en sleg. Weer eens, die Here wil vandag vir jou sê, niemand sal dit op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. God het altyd die laaste sê, en die belangrikste van alles is vir jou om op jou knie te val, tyd saam met die Here te spandeer en altyd te hoor en te weet waar kom dit vandaan. Dis kritiek. Dit is verskriklik belangrik, baie belangrik. Ons lees ook in die Bybel hoe God deur natuurelemente, luister mooi, ons lees ook in die Bybel hoe God deur natuurelemente soos haal, oorstroming, vuur, wind en weerlig en water amok gesaai het tussen volke en nasies, vriend en vyande. Is dit nie die waarheid nie? Ek lees dit weer. Ons lees ook in die Bybel hoe God deur natuurelemente soos haal en oorstromings en vuur, wind en weerlig en water amok gesaai het tussen volke en nasies, tussen vriend en vyande. So ja, my liewe broer en suster, niks gaan oor klimaatsverandering nie. Hoor jy wat ek vandag wil sê? Niks gaan oor klimaatsverandering nie. Nee, dit wat jy sien sal natuurlik die toren en optrede van die Allerhoogste wees. Dit wat dit is. God is in beheer van alles goed en sleg, natuurelemente, wind, reën. Jy weet die wêreld, die mense, die politieke leiers, mense wat lewe of God in sy Bybel nie bestaan nie. Vir hulle is dit klimaatsverandering en die een het 'n slimmer plan as die ander een, vir al die wetenskaplikes. Maar op die einde van die dag is dit die optrede, die toren en die optredes van die Allerhoogste homself, die almagtige God. Hy is in volle beheer. Ons mense, ons lande, ons volke, ons nasies, ons ouers, ons kinders verkies om te lewe of God in sy Bybel nie bestaan en dis absoluut waarheid. Ons verkies om ongehoorsaam te wees. Vir alles is daar 'n doel en 'n rede, my liewe broers, suster. Lees, doen jouself 'n guns as jy klaar hier geluister het, sit af jou rekenaar, dan vat jy jou Bybel en gaan lees jy Deuteronomium 28, die hele hoofstuk. Wanneer seën God 'n land en wanneer vervloek God 'n land. En gaan kyk wanneer seën God 'n land en wanneer vervloek God 'n land. Jy sal al jou antwoorde in die Bybel kry. Absoluut waar, jy sal sien. Dan gaan meet jy, dan gaan kyk jy, dan sit jy daai skrif op Suid-Afrika neer. Dan sien jy hoe gaan dit in hierdie land, dan weet jy, dan sal jy vir jouself sien. Die Bybel sal die praatwerk doen dat ons land onder 'n wolk van duisternis en vervloeking hang en 'n Satan lekker partytjie hou in hierdie land omdat ons mense van God vergeet het. Ons het hom een kant toe gestoot. En verstaan my punt, hy's daar in die hangkaste, ons mense is in beheer en ons lewe of God in sy Bybel nie bestaan nie, definitief. Ons regerings van die wêreld, ons politieke partye en leiers, ons medelandsgenote onder wit, bruin en swart verkies om vir demokratiese instellings te stem. Dit wat gebeur in hierdie lande, kyk elke land wat onder 'n demokratiese stelsel staan, vir almal is dit sjap, want almal het menseregte, maar op die einde van die dag, ons landsgenote, politieke leiers en figure en wêreldleiers en noem dit, verkies om vir 'n demokratiese instellings te stem waar die hemelse God met aardse gode gelykgestel word. Jy sal vir God in jou hele lewe nooit so dien nie. Skryf dit op, Koert Jordaan sê dit, skryf dit op vandag. Dis ek wat so sê, jy gaan vir God in jou hele lewe nie dien nie. Jy gaan hom nie so dien nie. Jy sien, gaan lees Exodus 20 vers 2 tot 6. God straf tot in die 3de en 4de geslag van die wat hom haat, my betoon sy liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat hom liefhet en sy gebooie onderhou. Verstaan, sy gebooie gehoorsaam, daar volgens lewe. God is hy is onverdeelde trou aan hom. Hy's 'n jaloerse God. En lees ook Deuteronomium 18 vers 9 tot 14 terwyl jy besig is. Daar sê jy sien God verafskeid enige vorm van afgodsdiens en valse gelowe. Jy sal al jou antwoorde in die Bybel kry. Daar's soveel skrifte wat ek vandag hier kan neersit, maar ja, dan gaan ek hierdie leerstelling te lank maak. Ek wil so gou as moontlik die maksimum vleis en vet aan die been sit, sodat jy vandag besef dat ons God totaal en al in beheer is, goed en sleg. As 'n situasie goed vir jou uitwerk, wees dankbaar, maar as hy sleg vir jou uitwerk, is dit dis jou plig om huiswerk te gaan doen en die antwoorde te gaan soek by die Heilige Gees. Jy weet, God is in beheer van alles, my liewe broer en suster, goed en sleg. Vir alles in die lewe is daar 'n doel en 'n rede. Dit geld vir moord.
Ons sien al die moorde in ons land. Dit gaan geld vir al die verkrachtings, al die ontvoerings hier buitekant, die diefstal, inbrake, aanrandings, natuurrampe en elemente, verdrukking, al die verdrukking hier buite, wetteloosheid, selfmoord, kindersterftes, bankrotskappe, werkloosheid, hongersnood, pes, oorlog en al die goddelose regerings en leiers. Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Op die einde van die dag gee die Here maar net wat die mense kies en wat die mense vra. Hy respekteer ons. Dis nie sy keuse vir ons, dis nie sy perfekte wil en keuse nie. Maar as jy op die einde van die dag agter demokratiese instellings aanhardloop, politieke partye en daai tipe Mickey Mouse binne die parlement instem, moet jy nie vra as daar, waar God nie is, hy is Satan baas. En hulle is so mak en arrogant, dat hulle die hemelse God wil gelykstel met aardse gode. Jy is absoluut gedoem om tot 'n val te kom. Jy is soos 'n vrou wat in kraam is sonder krag. Dis wat jy is, jou val is klaar geboek, is net 'n kwessie van tyd. Jou werk as Christenkind van God, is om alles te toets. Vra altyd eer vir die Heilige Gees, hoekom dit met ons, hoekom dit met jou gebeur het. Waar kom dit vandaan? Wat is die rede hoekom dit oor jou pad, oor ons pad gekom het? Jy sal nooit weet wat is die waarheid, as jy nie self met God kan praat nie. Die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak nie, absoluut. God is nie 'n mens dat hy sou lieg nie, 'n mens dat hy van gedagtes sou verander nie, sou hy iets sê en dit nie doen nie, iets beloof en nie uitvoer nie, nee. God is 'n waarmaker van sy woord. Definitief. God sê byvoorbeeld in sy woord die volgende, luister mooi, spit jou oor, ek is amper klaar. God sê in sy woord, luister hierso, vir jou wat jouself 'n Christen en gelowige noem, spit jou oor en luister. God sê byvoorbeeld in sy woord die volgende, Psalms 125 vers 3, oor die grondgebied van die regverdige sal 'n goddelose nie die mag kry nie, sodat die regverdiges nie 'n misdaad verval nie. Maak 'n koek op jou hart. Jesaja 54 vers 17, geen wapen wat gesmee word om jou aan te val sal iets uitrig nie. Elke wat vals teen jou getuig sal gestraf word. Dit is hoe ek die Here vir my dienaar sorg. Ek laat geregtigheid aan hulle geskied, sê die Here. Maak nog 'n knoop in jou hart. Dit is wat God in sy Bybel sê. Hy sê 'n leenaar nie. Hy sê mens dat hy van gedagte verander en daai goed is daar vir 'n doel en 'n rede. Nog 'n skrif wat die Here vir jou gee. Spreuke 3 vers 25 en 26. Moenie bang wees dat 'n ramp jou skielik sal oorval, dat die storm wat vir slegte mense bedoel is, jou sal tref nie. Maar die Here sal jou beskerm. Hy sal sorg dat jy nie in 'n struik beland nie. Nog 'n koek in jou hart. Vat hom op die hart. Nog 'n skrif wat die Here gee, Spreuke 19 vers 23. Wie die Here dien, se lewe is veilig. So 'n mens slaap rustig, geen ramp, geen misdaad sal hom tref nie. Maak nog 'n koek in jou hart. Jy sien, God se Bybel kan nie lieg nie. Psalms, nog 'n skrif wat die Here gee, Psalms 121 vers 3 tot 8. Hy sal nie toelaat, dis die Here, dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie, en hy slaap nie. Die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevaar. Per dag sal die son jou nie steek nie, en snags sal die maan jou nie kwaad aandoen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar, jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Maak nog 'n koek op jou hart. En dan die laaste 2, Spreuke 26:2, soos voeltjies verbygevlieg en nie gaan sit nie, so gaan 'n vervloeking by jou verby, as jy dit nie verdien nie. Maak nog 'n koek in jou hart. Die Here gee vir julle 2 Timoteus 1:7, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Jy sien my liewe broer en suster wat die Here vir jou gee vandag, en as jy dit nie glo nie, vat jou Bybel en gaan gooi hom in die asblik, want jy is besig om jou tyd te mors. Jy moet kan glo dit wat jy glo, en al die noodlot wat ons mense so tref, met verkrachting en moord en diefstal en verdrukking, daar's 'n doel en 'n rede vir alles, en ons mense moet begin stil raak, en die antwoorde gaan soek. Ons moet teruggaan na die tekenbord toe,
Ons eet alles vir soetkoek op. Ons aanvaar net alles in ons lewens, terwyl ons hele lewens uit mekaar uitval. Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. En dit is hoekom God vir my hierdie skrif te gee, dat jy nie môre kan omdraai en sê, maar weet jy wat, nee, God beskerm ons nie. Nee, God beskerm ons, die beloftes is daar. Ons moet gaan vra, hoekom dit met ons gebeur, wat tans met ons gebeur. Jy sien my liewe broer en suster, daar is altyd 'n diepere rede hoekom dinge gebeur. En al hoe jy dit gaan weet, as jy met die Here praat en baie naby aan hom beweeg en jou antwoorde van die Here af kry. Baie mense sê, nou waar is God? Wat het van hom geword? Hoekom beskerm hy ons nie? Vir alles is daar 'n doel en 'n rede, soos ek nou gesê het. Ons moet die waarheid gaan opsoek, my liewe broer en suster. Ons moet nie net alles glo wat ons sien of wat ons hoor nie. Dis absoluut die waarheid. Verstaan my punt, mense wonder waar die Here is, of die Here van ons vergeet het, dat hy sy rug op ons gedraai. Hoekom beskerm die Here ons nie? Hoekom help hy ons nie? Want vir alles is daar 'n doel en 'n rede, my liewe broer en suster. En jy gaan dit nie weet as jy nie met die Here in jou gees en jou hart, met die stem van die Heilige Gees, alles kan staaf en bevestig nie. En God is 'n waarmaker van sy woord. Hy's nie 'n leienaar nie. En as jy nie glo wat in die Bybel staan nie, kan jy hom opskeer, gaan gooi dit in die asblik, want dan is jy besig om jou tyd te mors. Jesus het ook vir ons geleer dat Jesus het ook vir ons geleer dat niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel aan hom of haar gegee is nie. Daar staan geskrywe, nog 'n skrifgie wat die Here net op my hart kom lê het in hierdie leerstelling om dit na jou toe te bring. Johannes 19:11, dit was daar waar, hoe kan ek sê, waar Jesus oorgelewer is om gekruisig te word. En Jesus antwoord hom, dis vir Pontius Pilatus, u sou geen gesag oor my gehad het, as dit nie van bo aan u gegee was nie. Daarom het hy wat my aan u uitgelewer het groter skuld. Jy sien, kort en kragtig het Jesus daar vir hom gesê, jy dink jy's in beheer, jy dink jy's 'n meneer, jy dink jy het mag. En jy is die meneer van alles en jy kan besluit wie sterf en wie nie. En weet jy wat Jesus het eintlik vir hom gesê, jy sal geen mag oor my gehad het as dit nie van bo uit die hemel uit aan jou gegee is nie. En dis hoekom die Here daai skrif vir jou gee ook vandag. God het altyd die laaste sê. Dis belangrik dat jy dit besef en weet. Dis hoekom die Here hierdie skrif vir jou bring om vir jou te wys. Daar het Pontius Pilatus ook rondgestap en hy's gedink hy's die Mackie van die plek, hy het gedink hy's die meneer. En op 'n dag het Jesus hom in een skrif op sy plek kom sit. Hy het gedink hy's meneer, hy is nie. Maar dit wys dit weer eens vir ons dat God het altyd die laaste sê. Ons dink ons is in beheer, ons is nie in beheer nie. Ons mense dink, hier skryf ek dit ook, wat ek 'n nota daarvan, ons mense dink ons is in beheer, maar ons is nie. Daar was Simon Petrus wat ook gedink het hy was in beheer. Simon Petrus, hy het vir Jesus sê, hy is tot bereid om saam met Jesus te sterf. En Jesus het omgedraai en gesê, voor daai haankruis hy my 3 maal verloon. En dit het presies so uitgespeel. Jy sien my liewe broer en suster, ons dink ons is in beheer. Ons is nie in beheer nie. En dit is belangrik om te besef en weet hoe nodig ons die Here het, dat ons op die ingewing van die moment kan ons gly, kan ons val. En dis hoekom die stem van die Heilige Gees die praatwerk moet doen. Jy moet minder word, God moet meer word deur jou. En as beproewings of verdrukking oor jou pad kom, dis nie altyd maklik nie. Vra mense wat naby aan my lewe, wat deur moeilike beproewings of verdrukking en aanvalle gaan in hulle gesondheid of in hulle finansies of in hulle seksualiteit, in hulle huwelike, hulle verhoudings met hulle kinders of met hulle ouers, wat deur beproewings en verdrukking gaan by hulle werk, by hulle besighede, by hulle huis, hulle perseel, hulle diere, hulle grondgebied, hulle verhoudings met God, hulle bedienings. Dis nie maklik nie, my liewe broer en suster, en dis hoekom dit so belangrik is om in jouself te sterf, minder in jouself te word en te luister na die stem van die Heilige Gees. Want as jy na die stem van die Heilige Gees luister, sal jy altyd weet waar jy staan met die Here. Jy sal weet hoekom kom dit op jou pad. En selfs ek ook, ek gaan deur massiewe groot beproewings en verdrukking, maar in my geval weet ek waar kom dit vandaan. Sê dat Satan regte in my lewe oop het en my aanval nie. Nee. Ek dra baie swaar kruis vir die werk wat ek doen. En ek weet waar hierdie beproewings en aanvalle en verdrukking alles vandaan kom, maar die Here word verheerlik. Jy sien God se krag kom ten sterkte daar waar ek op my swakste is. En nie deur my eie krag, maar net deur die krag van die Heilige Gees sal ek oorwin. En dit is baie belangrik, jy weet my liewe broer en suster, ons moet kan luister na die Here, ons moet deur God se oë na hierdie wêreld kan kyk, en ons moet weer eens vandag besef, dat niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is. Dis absoluut waarheid.
As ons kyk na die politieke klimaat in die wêreld, ons sien hoe gaan dit in die wêreld en hoe kan ek vir jou sê, mense dink hulle is in beheer, hulle is nie in beheer nie. Hulle, om die waar sê, baie van hulle dink hulle self God en hulle het eintlik in hulle eie grootste vyande verander en hulle maak besluite en hulle bestuur en bedryf en regeer hulle lande op hulle eie mag, hulle maak staat op hulle eie kragte en praat dwaas en gebruik hulle mag en gesag om mense te slaan met stokke en te veel verdeeldheid en skering te veroorsaak. Jy kan dadelik sien of 'n persoon in die gees is en of hy in die vlees is. Onthou daai skrifgie wat ek altyd noem, Romeine 8:5, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge en die wat geestelik is, geestelike dinge. En jy kan baie vinnig sien of die persoon deur die Heilige Gees gelei word of hy die Heilige Gees deel maak van sy besluite, ja of nee. Jy kan dit baie vinnig sien, want jy met die Bybel op sy lewe, op haar lewe kan neersit en dan sy daar sien 'n boom word aan sy vrugte geken. Selfs as ons kyk na die omstandighede in Israel ook, met alle respek, jy weet, ek kyk na daai regering, daai leiers, daai kabinet en regerings van Israel en soveel ander lande se leierkorps, presidente, konings, leiers, kabinette en regerings, mense wat in hulle eie gode verander, mense wat besluite maak of God in sy Bybel nie bestaan nie. Jy kan sien daai mense maak die Here nie deel van hulle besluite. Hulle is hulle eie gode. Eintlik het hulle eie grootste vyande verander. En dis hoekom nêrens kan jy die karaktereienskappe van Jesus Christus in hulle doen en late sien nie. Jy kan dit nie identifiseer in hulle lewens, jy kan ook nie die vrug van die Heilige Gees in hulle doen en late, jy kan dit nie sien nie, jy kan dit nie hoor nie, jy kan nie dit in hulle voetspore sien nie, en dit maak soveel skade. Op die einde van die dag het ons as mens ons eie grootste vyande geword. Dit is al wat gebeur. Dat hoe meer jy dink jy's God, hoe meer mense jy doodmaak, hoe meer mense se bloed van die grond af roep na die Here, hoe meer hardloop Satan die troonkamer paaie plat, die poorte plat en regte opeis, want die woord sê mag geen moord pleeg nie. Dis deel van die 10 gebooie, dis mense wat absoluut nie verstaan wat Jesus op aarde kom doen het nie, wat lewe of Jesus nie gekom het nie, wat hom nie erken as die Messias nie, wat sê ja, ons is Christene, maar hulle lewe weerspieël dit nie. Baie gevaarlike mense, ons sien dit in ons eie land ook. Ek sit op die kantlyn dat ek vir julle sê, dit is eintlik hartseer en skokkend vir my om te sien hoe Satan kat en muis met almal speel en hoe die een groter God as die ander een, die groter baas probeer, die ander, hulle dink hulle self God, en jy kan sien, jy weet hulle is die menere, en Sondag sit hulle jou motor nog in die kerke, jou voor, as hulle daai kerke uitstap, is hulle eie gode, en weet jy wat, jy kan seker my eie keuses en besluite maak, as dit jou gelukkig maak, en dit is hoe jy jouself bevredig op die einde van die dag. My probleem kom in daarso waar jy verantwoordelik is dat jy 'n struikelblok aan ander mense se lewens word en wat jy hulle mislei en verlei en met 'n halwe waarheid bedien en absoluut saad van duisternis in hulle ore implant en wat Satan jou gebruik as 'n vesting om al sy foue werk te doen. Dit is vir my skokkend om te sien hoe ver ons mense, veral hier in Suid-Afrika, ook weglewe van die Here. Ons almal skree ons is Christene, maar die liefde van God is nie in ons hart nie. Die manier hoe ons met mekaar praat, die manier hoe ons mekaar behandel en hoe ons optree is absoluut skokkend. En as jy werklik die liefde van God in jou hart het, sal jy die kwaad oorwin met die goeie, met die liefde. Jy sal besef dat elke persoon wat jy vloek, elke persoon wat jy slaan, elke persoon wat jy besteel, elke persoon wat jy doodskiet, elke liewe persoon wat jy verneder en beskinder en vervloek, jy doen dit nie net aan daai persoon, jy doen dit aan die Here. Jy is so mak en arrogant dat jy 'n skepperwerk van God wat deur sy hand geskaap en gemaak is, vervloek en sleg sê en doodskiet en slaan en verneder en besteel. Jy weet nie waarmee jy dobbel nie, en dit is hoekom ek vir jou reguit in jou gesig kan sê, jy's 'n wêreldse mens. Want as jy 'n geestelike mens is, sal jy besef en weet dat jou ware vyand is Satan en sy bose koninkryk, Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Dis die vinnigste hoe jy dit sien. En ons mense mis dit, ons mense verstaan dit nie, en so, hoe kan ek sê, ja, so is Satan besig om almal van ons op te lei vir 'n massiewe groot val, selfs in ons eie land, en een is groter God as die ander een, en een probeer meneer wees, jy weet wat, jy kan nie die karaktereienskappe van Jesus in hulle doen en laat sien, en dit maak 'n mens hartseer, maar ja, ons is daar om te bid, ons is daar om te praat soos vandag,
En ons glo dat die Here het altyd die laaste sê. Dis hoekom ek altyd sal bid, vergewe hulle Here wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Here, vergewe al hulle sondes, al hulle ongeregtighede, as dit U wil is, red hulle siele. Want nie almal hoef geestelik blind en doof, nie almal is op daai vlakke waar hulle is nie, maar Satan maak hulle blind en doof en gebruik hulle heel moontlik as vestings om al sy foue werk te doen. Dit is hoe dit werk. Onthou vandag een ding, as jy jouself 'n Christen, erfgenaam en nakomeling van Jesus Christus noem, is jy die wag op die muur, en ons moet God daagliks herinner aan al sy beloftes in die woord. En wat ek daardeur bedoel is om in te tree en vir die Here te vra, vergewe hulle Here wat hulle weet nie wat hulle doen nie, om te staan op die beloftes van die woord, dat die Here engele sal uitstuur wat wagte op die mure by ons sal wees, wat sal toesien dat ons volgens 1 Korintiërs 10:13 nie buite ons vermoë ons kragte beproef word. God gee vir ons 'n uitkoms, en daai uitkoms is Jesus Christus, die bloed, die kruis, die naam van Jesus is teen Satan en sy hele bose koninkryk. Ons moet kan staan op die beloftes van die woord, Hebreërs 13:5, wat die Here sê in sy woord, hy sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Ons moet kan staan op die belofte wat die Here vir Abraham sê, dat hy gesê het, al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal die Here daai dorp of stad nie verwoes en vernietig. En dis waar ons intree, wat ons vir die Here absoluut vertrou, dat die Here sy engele sal uitstuur na elke dorp, elke stad, elke provinsie, elke land in hierdie skepping, in hierdie wêreld. En daar waar die Here sê engele 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad kry, is dit my en jou plig om op die beloftes van die woord te staan, en dat die Here na die tafel toe te bring en sê, Here, jy sê in die woord, al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal U daardie dorp of stad nie verwoes, nie vernietig nie. Jy sien, die Here is 'n waarmaker van sy woord. Hy tree self op teen die goddeloses. Ons het dit gesien met die bou van die toring van Babel, waar die Here 'n gees van verwarring oor al daai goddelose mense stuur, dat hulle werk nie kon voltooi nie, hulle het uitmekaar het gespat, hulle kon hulle werk, hulle kon mekaar nie verstaan nie. En hulle kon hulle werk nie voltooi, hulle het uitmekaar het gespat. En so is dit ons plig as wagte op die mure van God se koninkryk om te bid, Here, dat die Here sal intree in ons land. As dit die Here is, dat die Here 'n gees van verwarring oor elke goddelose persoon in hierdie land en hierdie hele wye wêreld, 'n gees van verwarring oor daai mense sal stuur, dat hulle mekaar nie sal verstaan nie, al die goddelose mense, dat hulle mekaar nie sal verstaan, dat hulle uit mekaar uit sal spat, en dat Satan se slinkse, bose, perverse planne totaal en al met vervloekings en al tot 'n val sal kom. Verstaan my kinders, dat die naam koning Jesus Christus daardeur verheerlik sal word. En ons moet kan bid en vir die Here vra, vergewe die leierskap van Israel, sy kabinet, Benjamin Netanyahu, sy kabinet, en vergewe hulle God, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Baie van hulle glo nie eers in Jesus Christus as die Messias nie, en hulle het hulle eie grootste vyande geword. Met alle respek, as jy die gordyne ooptrek in Israel, sit Satan en sy hele bose koninkryk agter alles. Dit wat in Jerusalem, Israel, die Gaza-strook in die Midde-Ooste afspeel, as jy daai gordyne geestelik ooptrek, is Satan en sy bose koninkryk verantwoordelik vir alles. En ja, hy kan net doen wat God toestaan en toelaat om te gebeur. Maar op die einde van die dag, Satan eis regte op. Hoe meer mense hulle vleeslik doodmaak, Israel, hoe meer geestelike regte gee hulle vir Satan om aan te val en verwoesting te saai en vernietiging, bitterheid, haat en kwaad en wrokke en alles te veroorsaak. En dit wat hulle mis, hulle verstaan dit nie, omdat baie van hulle nie glo in Jesus Christus as die Messias, die Christus, die seun van die allerheilige God, die Immanuel God by ons nie. En die woord is baie duidelik in Johannes 3:18. Wie nie glo nie enigste seun van God teen die seun van die mens nie, is outomaties klaar veroordeel. So maklik soos dit. Dis hoekom ons moet bid, dis hoekom ons wil intree, want ons kan vir die Here vra en ons kan intree as wagte op die muur. Kan ons daar wees. Jy weet, ons is net kuiergaste, net vreemdelinge in hierdie wêreld. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons 'n wins. En dit is baie belangrik, jy weet, ons kan staan op die beloftes van die woord, dat die Here, hoe kan ek sê, dat die Here die vyande se monde sal verander, dat die Here sal optree teen die vyand, ons vyande se monde sal verander, dat 'n plaas wat hulle ons vervloek, dat hulle ons sal seën, soos in die geval met Balak, wat vir Bileam gekry het om die volk Israel te vervloek, het God sy tong geswaai, dat 'n plaas wat hy Israel vervloek het, het hy Israel geseën. En so moet ons bly bid, dat die Here die monde van ons vyande sal swaai, dat 'n plaas wat hulle ons vervloek, dat ons onvoorwaardelik sal seën in elke faset en afdeling van ons lewens. Jy sien, ons is die wagte op die muur, ons moet die praatwerk doen. Maar weet jy wat wil Satan hê? Weet jy
Weet jy wat is Satan se planne agter alles? Luister mooi. As hy vir Israel, as hy die Jode van die aardbol af kan vee, as hy, die Jode van die aardbol af kan vee, as hy vir Israel van die aardbol af kan vee, as hy die Torah en God, die geskiedenis van ons almagtige God van die aardbol af kan vee, as hy die wonderbaarlike geboorte, die wonderwerk van Jesus se geboorte en sy tydperk op aarde en die wonderbaarlike opstanding uit die dood, as hy dit van die aardbol af kan vee, en hy kan ons wat medebroers en susters in die een liggaam van Christus, as hy ons van die aardbol af kan vee, triomfeer Satan en tree uit as die oorwinnaar, en dit waaroor alles gaan. Hy probeer alles in sy vermoë doen om profesieë te stop, wat deur Jesus Christus homself uitgespreek het. En ons weet in Matteus 24:25 het Jesus en baie ander evangelieboeke het Jesus geprofeteer hoe die eindtye sal lyk. En as dit nie waar word nie, beteken dit Jesus Christus het gelieg en dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. Dis absoluut waar. Verstaan julle wat Satan se planne is agter alles? En dis hoekom dit belangrik is. Onthou Johannes 4:23 en 24. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. En jy moet alles in gees kan evalueer, nie in vlees nie, sodat jy die ware vyand kan sien vir wie en wat hy is, Satan en sy bose koninkryk. Onthou almal van ons, ek en jy, baie mense hier buite, baie van ons, almal van ons kry minstukke, gawes, talente in die hand. Ons moet vir God verheerlik deur die minstukke wat ons van hom af ontvang het. Ons moet dit kan vermenigvuldig tot lof en eer van sy koninkryk. Dit is waaroor alles gaan. Jy sien, ek is miskien geroep om 'n bedieningswerk vir die Here te doen. Jy's miskien 'n goeie dokter, of jy's 'n goeie onderwyser, of jy's 'n brandweerman, of jy's 'n ingenieur, skus tog, en jy's 'n dokter. En op die einde van die dag, hoe meer God jou seën, hoe beter jy doen met jou besigheid, hoe meer kan jy met tiendes in God se koninkryk insaai. Daar's baie mense wat jou hulp nodig het, kerke en weeshuise en weeskinders en weduwees en ouerhuise, armes, mense wat afhanklik is van daai tipe ondersteuning. En dis hoekom ons kerke dit nodig het, dat die minstuk wat God in jou hand gegee het, al is dit 'n werk, al is dit 'n bediening, waar God, al is dit 'n goeie sportsman of 'n goeie kunstenaar, ons moet kan inploeg in die koninkryk van God, ons moet kan hou by ons beloftes, en ons moet kan staan op ons geloof, en dit wat die Bybel van ons verwag, baie, baie belangrik. Onthou net altyd, daar is twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan, God en Jesus se koninkryk en Satan en die Antichrist se koninkryk. Jy moet dit altyd onthou. Dis hoe dit lyk in gees as jy deur God se oë kyk. Dit is waaroor alles gaan, my liewe broer en suster. Ons is, hoe kan ek sê, ons is in 'n massiewe groot geestelike oorlog hier buite, 'n massiewe groot geestelike oorlog, en daagliks is ons in gevegte. Party sal ons wen van hierdie gevegte, en party sal ons verloor, maar die oorlog in sy geheel sal ons nooit verloor nie. Staan sterk in jou geloof en vertrou onvoorwaardelik op die Here. Bly gefokus, moenie jou oë van Jesus Christus afhaal nie. Onthou, Jesus het gekom, onthou dit altyd in jou lewe vir die siekes en die sondaars om te red wat verlore is. Dit is jou visie, jou fokus, jou mission, as ek dit so kan stel, as diensknegt van God se koninkryk. Ek help mense wat wil gehelp word. Ek help nie mense wat gesond is, of mense wat dink dat hulle alles weet of perfek is nie. Verstaan my punt, ek help mense wat wil gehelp word. Selfs om die prins het ook gewaarsku oor mense wat wil kat en muis speel hier buite. Mense wat nie ernstig oor hulle verhoudings met God is nie. Mense wat wil dobbel met hulle plek en hulle kaartjie hemel toe. Moet dit nie kos gee nie. As die bus verby is die bus verby. Klaar, so maklik soos daar's baie ander mense wat honger is vir die egte suiwer woord van God. Mense wat alles sal gee en opoffer om die egte suiwer evangelie van die Here te ontvang, te hoor en te ontvang, definitief. Daagliks bestaan die lewe uit keuses uit. Jy moet die regte keuses en besluite kan maak. Vandag, nou, môre is dalk te laat. Jy moet die regte keuse kan maak. Jy gaan nie jou lewe, my liewe broer, suster, na die dood kan regmaak nie. Kom vandag nog terug op God se vlak. En ek wil vandag weer sê, besef dit vandag en weet, goed en sleg, God het altyd die laaste sê. Niemand sal iets op aarde kan doen as dit uit die hemel uit aan hom gegee is. En al hoe jy dit gaan weet, wat die redes hiervoor is,
is wanneer jy stil raak in jou gees en jou hart, met die Here praat in jou gees en jou hart, dat die stem van die Heilige Gees luister. En daar waar jy dit nie kan doen nie, dis waar die een liggaam van Christus 'n kritieke rol in jou lewe speel. Dat ek vandag vir jou sê, my raad aan jou wat vandag na my luister, bekeer, draai terug na die Here toe, gaan doen sondebeleid, gaan werk, gaan vir bevryding, gaan werk daai kursus deur van staan op vir Jesus, stand up for Jesus, as die Here dit op jou hart lê, in die private van jou eie huis, jou eie kamer, is die koord wat jou vry maak nie, dis die Heilige Gees wat jou gaan verlos en vry maak. Al wat God van jou verwag, is tyd om op te offer, om spasie te maak, en dit nie af te rammel nie, en af te jaag nie, maar stap vir stap jou tyd daardeur, en seker te maak jy verstaan waaroor alles gaan. Dit gaan nie net om verlos en vry te word, siel, gees, vlees, verstand en hart nie. Dis ook 'n leerskool om vir jou te bedien met wysheid, insig, kennis, sodat jy die diepere vlakke van ons geloof kan verstaan, en die redes hoekom sekere dinge op ons pad kom, en ook te kan luister na die stem van die Gees, dat jy kan weet, hoe moet God jou stuur? Hoe wil jy hom deel maak van jou besluite? Hoe wil jy, ek bedoel, diensbaar en bruikbaar vir hom wees, as jy nie eers met hom kan praat nie? Jy wil jou opdragte van God ontvang, maar daar waar jy in alle opregtheid in jouself gesterf het, kry jy jou opdragte van God af, nie God sy opdragte van jou af nie. En jy wil diensbaar en bruikbaar wees. Die oes is groot, die werkers is min. Bid saam met my dat God die arbeiders sal uitstuur, dat die Here die Gees in die harte ontvanklik sal maak. Ons is nie daar om die Heilige Gees bedroef te maak, ons is ook nie daar om die werke van die Heilige Gees teen te staan nie, maar ons kan net praat, dis ons werk om te praat of mense luister of nie. Ons maak oor toe, dan sluit ons hierdie woord af in Jesus Christus se naam. Vader, 'n absolute ere voorreg, dankie vir die voorreg om hierdie woorde wat nie op my lippe soos skole kom lê het, om dit te kan openbaar, dit Here, op die tafel te kan sit. Here, dankie vir u Gees in my hart, dankie dat u beheer gevat het. Ek bid dat die saad wat geval het, Here, in hierdie harte en die gees van mense wat daarna geluister het, dat u engele sal uitstuur wat dit sal behoed, bewaar, beskerm, kunsmis en water gooi, en al hierdie lande sal inoes as die saad ryp. Ons prys en ons loof u daarvoor. Here, dankie dat ons vandag kan weet, goed en sleg, u het altyd die laaste sê, en al wat u van ons verwag, is om stil te raak, die handbriek op te trek, op ons knie te sak, en ons antwoorde by u te kry, goed en sleg, u het altyd die laaste sê, en u het altyd 'n plan B ook, maar Here, daar's tye, Here, wat sekere goed op ons pad kom, wat u van ons verwag om op water te stap, en u onvoorwaardelik te vertrou, en u te loof, Here, en te prys in goeie en slegte tye. Ek bid dat hierdie woord, hierdie saad wat versprei en verkondig, wat geplant is in die gees en die harte van mense, dat dit die lig sal sien waarvoor dit bestem is, dat dit die absolute verskil in die gees en die harte sal maak, Here, waarvoor u dit vir my gegee het, en dat u, my Vader, wat op die troonstoel sit, daardeur verheerlik sal word. Ek prys u daarvoor, ek besing u lof, en aan u kom al die lof en eer, toe u het my geseën met hierdie gawe van wysheid, om hierdie brood te breek, ek het dit verniet ontvang, ek het dit vandag weer eens verniet uitgedeel, mag dit absoluut, mag u daardeur verheerlik word, ek bid die beskerming daaroor, in Jesus Christus, aan dankie Here, dankie Vader, dat u altyd my gebede verhoor. Die woord sê ons sal nie net lewe van brood alleen, maar vir elke woord wat uit die mond van God kom, en ons weet dat hierdie woord vandag, hoe die Bybel die praatwerk gedoen, aan u God en Koning, kom al die lof en eer toe, ons eer u daarvoor in Jesus Christus se naam, amen. Dankie vir almal se liefde, vir almal se ondersteuning, vir die voorreg om te luister, en ook, weet hierdie woord na jou toe te bring, en ook 'n positiewe verskil in jou lewe te maak, 'n bytel in jou lewe te kan wees, en gaan doen huiswerk, spandeer tyd saam met God, gaan tekenbord toe, gaan krap, en doen self ondersoek, en kom altyd by die antwoorde, voor jy jou eie opinies maak. Jy kan dink wat jy wil, maar jy kan nie altyd sê wat jy wil nie. Dink voor jy praat, dink voor jy optree, maak die Here deel van jou besluite, en wees altyd onpartydig, kyk deur God se oë, evalueer alles in gees, nie in vlees nie, want dis waar jou deurbraak, jou verlossing, jou oorwinning lê. Net God en God alleen kan ons land genees, gesond maak, verandering bring en herstel, net hy en hy alleen. Dis nie vir my en vir jou, om God voor te sê, aan te jaag, vir ons wil op die Here af te dwing nie. Dis nie vir ons om God en Messias te probeer speel, nee, ons kan net op die fondamente bou, wat Jesus vir ons nagelaat het, op die spore trap, wat hy vir ons uitgelê het. Dankie vir almal se liefde en ondersteuning, wees geseënd in Jesus Christus se naam,
Lief vir julle. Shalom, vrede van ons almagtige God. Ons praat gou weer. Groetnis, mooi dag vir almal verder. Ons praat gou weer. Totsiens.